Baie welkom by nog 'n potgooi saam SSL. Ons is besig om te kyk na die evangelie volgens Markus en is hierdie week by les 7. Die disippels leer by Jesus deel 1. Vandag se les, Maandag 12 Augustus is die prys van disippelskap. Ons lees vandag Markus 8 vers 31 tot 38. Kom ons lees dit. Toe het hy hulle begin leer dat die seun van die mens baie moet ly en verwerp word hier die ouderlinge en die owerpriesters en die skrifgeleerders en gedood word en na 3 dae opstaan. En hierdie woord het hy ronduit gespreek en Petrus het hom op sy geneem en hom begin bestraf. Maar hy het hom omgedraai en terwyl hy sy dissipels aankyk, het hy Petrus bestrafing gesê: "Gaan weg agter my, Satan. Want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die van die mense." En toe het die skare saam met sy disipels na hom geroep het, sê hy vir hulle: Wie agter my aan wil kom, moet homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil en om die evangelie ontwil verloor, hy sal dit red. Want wat sal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skarelei? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel want elkeene wat hom vermy en my woorde skaam in hierdie oorspellige en sondige geslag vir hom sal die seun van die mense hom ook skaam wanneer hy kom in die heiligheid van sy Vader en die heilige engele Petrus het so pas herken dat Jesus die Messias is hier openbaar Jesus aan hulle dat hy oorgelewer en gedood sou word Maar dit pas tog nie in by hoe hulle verwag dit gaan wees nie. Die Messias gaan as oorwinnende heers. Nie as een wat deur die Romeine gedood gemaak gaan word nie. Petrus roep Jesus aan kant, "Bestraf Jesus oor sy woorde." En Jesus se woorde is nie iets wat Petrus verwag nie. "Gaan weg agter my Satan. Want jy bedink nie die dinge van God nie, maar die van die mense." Wat is die dinge wat die mense bedink? Rykdom, eer, status, wraak oor die wat ons daarna kom, om aan ander te gee wat hulle verdien, om self te verdedig, bevredig te verhoog. Maar Jesus het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. Jesus het gekom om sy lewe te gee vir sondaars wat dit nie verdien nie. Jesus het gekom om verneder te word sodat ons verhoog kan word. Met Satan se versoeking in die woestyn het hy gepoog om Jesus tot 'n val te bring. Die derde versoeking was dat Jesus niks hoef te doen om die wêreld te wen nie. Hy hoef nie vir die mensdom te ly nie, op die kruis te sterf nie, van sy Vader geskei te wees nie, as hy voor Satan sou buig. Maar Jesus het nie daarvoor geval nie. En nou sien Jesus Daardie selfde gees in Petrus se woorde. Sou Jesus dan nie kom en doen waarvoor sy Vader hom gestuur het om te doen nie? Om ons vir ons Vader te herwin nie. Dieselfde vraag kan vir ons gevra word. Sal ons dan nie doen wat Jesus ons geroep het om te doen nie? Om ander vir wie Jesus gesterf het, vir hom te win nie. Wat is daar op hierdie aarde wat meer kosbaar is as die koninkryk van God? meer kosbaar as 'n siel waarvoor die grootste prys in die heelal voorbetaal is. Vra jouself die vraag: Wat maak nog skeiding tussen my en God? Bring dit na Jesus se voete en laat hom toe om jou daarvan te verlos. Vader, ek bring die eie ek na U en ek bid U asseblief in Jesus se naam. Verlos my tot U eer. Help my om nie weg te duins vir vernedering om u naam ontwil nie. In Jesus se naam. Amen. Ek koop jy hierdie pot gooi geniet en mag vandag vol wees van genade. Tot volgende keer. Godse regte seën.